Ons volgende gast, ek het jare terug ook met hom gesels op die draadloos, Billy Breitenbach, en maar ek weet nie of hy kan onthou nie, al is hy geheerkampioen, SA geheerkampioen. Billy, kan jy onthou? Ja, ek kan daarom onthou, maar ek moet sê, die eerste al moet herinnerings op ouens se fone, hoef jy amper nie te onthou nie, foon doen het maar al vir ons. Nee. Die foon word die brein. Hoor, jy is 'n kliniese tegnoloog, gespesialiseer in pulmonologie, ek kan nie sy woord sê nie, en slaapfisiologie. Dis korrek, ja. So wat is pulmonologie? Ja, dis 'n groot woord vir my, maar Billy, wat ons gaan doen, ons gaan net jou 'n bietjie meer leer ken en hoe hierdie hele geheue werk, maar ons gaan jou 'n minuut gee om 'n lys van 30 goed te memoriseer. En vir die kykers en die luisteraars laat verstaan, jy het nie daar 'n kamera of iets nie, jy gaan 'n minuut vat. Hierdie 30 goed, en dit is random, ek gaan dit lees, so jy gaan my nou nie verder hoor nie, dat jy kan concentreer op die lys wat jy sien, hulle gaan vir jou wys op die skerm by jou. Yes. En dan as ons net om jou gesels, gaan ons kyk hoeveel van dit jy onthou. Sure. En dan ook bietjie meer uitvind, hoe oefen nou jou brein en hoe werk, ek weet die story van die huis, dit is my baie interessant. So is jy reg om jou minuut te vat? Ek is reg. Ok, so jou minuut begin nou, en ek sal vir die luisteraars en die kykers sit, sommer lees ook. Praat net om jou, Billy. Ok, dankie. So, as jy nou wil weet, hy moet het onthou, mikrogolf oond, trekpas. Dit is een baie interessante lys. Ja. Liliana Brits, Union Dale, Klapper en Havermout Koekies, Bitcoin, Grieko-Afrikaans, IJskas Magneet, Peer van die Kerk, een nommer 0124220569, een snoeshaan, Die Stil Hotel, die Stijl Hotel, Columbus Wolke, Okerneet, Pogonofobie, 7-week spoort, Koekemakranka, Laknes, Charlie Del Mello, Republiek van Kalmeika, Kersie Bloeisel Pink, Sir Herbert Baker, Wakkerstroom, info@tablemountain.net, Tom Hanks, Anchor Wat, 10 Augustus, Wintersneeuw, ingeperkte Suid-Afrikaners, 012-300-5200. Hy het 'n minuut. Om 30 van daai goed... Ja, en ons gaan hem toets. Dis verskriklik. Hy kan aangaan daar op sy eie, terwyl hy dit memoriseer. Ja, so net vir... En dan gaan ons... Ja, gaan aan. Ja, daar gaan ons gauw kombuis toe, maar ons het nog lekker tyd net met hom. Baie dankie, Elsa raai nie so vertrek uit haar kop uitgedoen, sy het gememoriseer in 5 sekondes. Maar Billy Breitenbach, as jy nou net ingeskakel het, luisteraars en kykers, ons het net vinnig vir Billy net ontmoet en vir my lys gegeef van daarig goed om in 'n minuut te memoriseer, maar ons gaan nie nou daar gesels nie, ons gaan eerst bietjie meer uitvind oor hom, hy is Suid-Afrika se geheerkampioen. Billy, welkom terug. Ag, baie dankie. Was het genoeg tyd vir hy lys? Redelik, ja, is 'n interessante lys en gewoonlik met die kompetisies memoriseer jy in Engels, so hierdie is nou Afrikaans, so dit was 'n curveball. Dit was 'n curveball. Maar ek is opgewonde om te sien hoe dit uitdraai. Ja, so voor ons by die lys kom, ek wil net vir mense verduidelik, geheerkampioen is letterlik soos iemand wat in 'n gym oefen. Toe ek jare terug met jou gepraat het, jy het gesê ook hoe het lang tyd die ou nodig het voor een van hierdie kompetisies. En so verduidelik het vir ons die konsep, en ek wil vir mense sê, ek wil, jy het 'n A gehad in Engels en in biologie, maar jy het 'n prachtige D gehad, jy het 'n C gehad, jy het 'n E gehad vir wiskunde. Ja, dit is 'n gebalanseerde rapport. Dit is 'n gebalanseerde rapport, so dit beteken nie, jy is 'n genie nie, jy doen iets wat mense regtig kan doen as jy hard werk. So verduidelik vir ons die proses, hoe dit vir jou begin het en wat jy doen. Dis korrek. Ja, ek het maar, toe ek op universiteit, kyk, ek het klein dorpie groot geword, so toe ek op universiteit kom, toe, jy weet, is het nou al hierdie, allemaal lyk slimmer en groter, so ek het 'n bietjie meer begin oplees oor geheuetegnieke en sulke goeders, en die tegniek wat ek basis gebruik, of wat meeste mense gebruik, is maar memory of low-key, so jy gebruik sekere areas in jou brein wat gepreprogrammeer is, soos kamers of routes of so, wat jy nou gereeld in jou kop hardloop of gebruik, en dan stoor jy stukkies informatie daarso, so jy maak eintlik assosiasies met die areas wat jy gebruik. En dan hardloop jy net daai routes in jou kop, so argumente onthou dag tot dag, hoef ek nou met die inperkings, hoef ek nie veel goeders te onthou nie, as ek nie myself druk nie, so dan miskien 30 goeders 'n dag wat jy moet onthou wat redelik maklik is, maar op kompetisievlak, dan moet jy enige iets van 3 tot 6 ure een dag insit en oefen, dan praat ek van duisende tot 10 duisende goed, wat jy moet probeer memoriseer, soveel as wat jy kan.
En jy kan nie alles langtermyn hou nie, want dit word nie van jou verwag nie. Jy het 'n uur om goed te memoriseer en 'n halfuur om dit weer te gee. En dan moet jy dit vergeet, want dan sit die volgende kompetisie, daai goed word nie weer herroep nie. So dis beide jouself oefen om die goeders te onthou, en hoe goed jy prentjies en assosiasies kan gebruik om dit te doen. Maar ook hoe om die goeders te vergeet, sodat jy weer oop spasies het om nuwe goed op te memoriseer. Ek onthou van jare terug het jy gesê ook, jy weet, ons het jou, sê nou mag sê, ons wil jou oor 'n week bel, en weer van die name en selfoonnommers vra, en toes, dan kan jy dit stoor, en as dit jou, soos jy sê, spasie mors, dan kan jy dit delete in jou brein, dan weet jy, dit is weg, en wat ongelooflik was, ek dink ons het kelners gebruik, en dit en het klink snaaks, maar dit is mense met swart name en vanne en hulle selfoonnommers, en dit was, weet nie hoeveel van hulle nie, wat jy die oggend moes gaan memoriseer het oor in die straat, en ons het die lys gehad, en jy stoor het, en jy het, ek was verstom om het te sien. Maar nou, jy weet, as jy nou vat, ek sien hier Alex Mullen, gaan jy hom wen iewers? Ek dink hy is wêreld. Nee, ek twyfel. Ek het nou die dag, toe sê ek vir my vrou, 2012 is nou 'n ruk terug, ek moet seker nou weer kompetisie doen, en toe het ek die lys hier by mekaar gekry, maar my, ek moet sê, my journey met geheue het my gevat op 'n hele pad van leefstylveranderinge en jy weet hoe mens informasie stoor verg ook emosionele intelligensie, beide net intellektuele intelligensie en om daaraan te werk. So dis half soos 'n hele holistiese benadering. Toe ek met die ouens op die geheue kampioenskappe gesels het, was dit net vir hulle bloot vir kompetisie, maar dag tot dag gebruik baie min van hulle hierdie tegnieke. En vir my was dit net absurd om soveel ure daaraan te spandeer, maar dis nie 'n funksionele ding wat jy dag tot dag gebruik nie. So dit het my al weggestoot van dit af en vir myself eerder gesê, maar hoe kan ek hierdie intellek of hierdie memoriseringskapasiteit gebruik dag tot dag om my dag beter te maak of iemand anders te help of so. Jy weet, so ek is 'n baie funksionele mens, sodra iets my druk vir kompetisie of geld, dan is ek geneig om weg te skyn van dit af. Maar as dit mense help, dan trek ek soontoe, so. Ja, klink vir my goed en dan, voor ons jou toets wil ek by jou hoor, met dit wat jy geleer het, en soos jy sê, van swaar af en dan weet, is nie dat jy genie is nie, maar jy is definitief nie nou die dom nie, dis nog kyk wat jy geswat het. Ja. Die drie van ons, as ons nou dit begin oefen, hoe lang sal dit vat vir ons om op 'n punt te kom om daar, sê nou maar net vandag se lys te kan memoriseer, op daai vlak te kan kom? Ach, as jy redelik die tegnieke oplees en goed, dan gaan jy gaan instant results hê. Ek dink jy raak beter hoe meer jy dit toepas. So in die begin is dit baie ou met dink aan soos computer programming. Ek dink dis 'n makliker manier om dit te verduidelik. Die om dit te stoor soos ek het stoor, dis 'n programming manier. So ek leer jou om te program. So jy kan begin program, hier is die instruksies, program. Maar dit gaan jou tyd vat om dit outomaties te doen, dat jy nie die hele tyd daaroor hoef te dink nie. Nou, dit het my gewoonlik so, dit, soos jy nou vroeër genoem het ook, het vat jou so 21 dae om 'n gewoonte aan te leer, en 40 dae, dan begin dit half permanente veranderinge toon. Maar as jy enige iets van 10.000 ure aan 'n projek spandeer, dan begin jy regtig goed daaraan raak. Dan begin jy dit oorsit in outomatiese gedrag in, of outomatiese storing in. Met ander woorde, as jy lank genoeg fiets ry, dan later raak jy goed in dit, en dan doen jy dit outomaties, jy hoef nie te dink daaroor nie. Dis maar half dieselfde met hierdie, dit vind net in jou kop plaas. Ja. So daar's 'n punt wat ek bereik het, wat dit vir my baie moeite was, en dan ewe skielik is daar verligting, en dan begin die goeders net outomaties so werk. Ja, so dis soos half soos 'n rad wat moet inspok. Sjo, kan jy onthou, Billy, hoe lyk jou vrou se Japon? Want sy staan agter jou, as jy gewonder het. Ja. Hy lyk pragtig. Hy lyk pragtig. Okay, Willie, kom ons toets. Ons het jou nou al 'n hele paar minute, meer as 10 minute terug, 'n minuut kans gegee om 'n lys te memoriseer. So, as jy is van 1 tot 30, ons het vir ons luisteraars en kykers gegee, kan jy onthou, of wat is 'n 20? Okay, ek gaan gou deur haar klip. Okay, tel gou. So nou hardloop ek die pad basies in my kop weer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As ek het nie mis het nie, is dit die telefoonnommer. Kan ek hom vir jou weer gee? Ja. 021. Ja. 422. Ja. 6905. Amper. 0569. Dit was baie naby. 0569. Wat was 2? Ja.
twee strekpas. Hey, amper ge. Dit langklaas gehoor. Langklaas, 25. Dit langklaas gehoor. 25. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ogonofobie, yes, ek moet mooi, want... Hy is verkeerd, hy was Tom Hanks. Was het Tom Hanks? Ja, hy is Tom Hanks. Yes, nou val ek hier. Geef my nog een. Ek geef jou nog een gee. Daar, een van hulle was een datum. 27. 10 Augustus 2015. Ja. Hy is so twee plekke na Tom Hanks. Hy is precies, daar kom hy nou terug. Jy sien, hy is twee plekke na Tom Hanks. Ja, ek was by 15 gewees. Yes. 15 dink, ja, is polgonofobie, denk ek. En dan gaan ek vir jou die laaste een vraag. Ek probeer nou dink, dis een moeilike een. 11. Dit is een interessante een, snoeshaan. Die snoeshaan, ek wil ek sê die woord snoeshaan, onthou het nie. Dit is, wat ek sê dit glad. Dit was, weet jy wat het ek gedink? Ek het gedink soos, want dit is nou koud hier in Bloemfontein, soos jylle nou daar gesê het, -4.13. Maar die, soos een haan wat half so inkruip tussen die henne, noem my oma half een snoeshaan. Ek weet nie of dit die regte beskrywing vir dit is nie, maar dit is maar hoe ek het onthou het. Ja, daar is een paar mense wat nog ons wens, Elsa is een snoes heen. Dat is zo'n koude dag. Ai. Hoor nie, maar Willy, baie dankie. As jy ooit die boe is, nee, kom soblief in, want ek wil vir die mense wees ook, as ek vir jou een boks wees, die ander toetsen, as een paar goed wat mense kan doen, en dan ook, jy weet, sit jy by ons. Ek sal seker maak, ek kom geoefend. Dan kan ons lekker rondspeel. Nee, verseker, is al klaar impressive. Ek waardeer het en groete daar in die kouwe. Ach, dankie hoor, nee. Alright. Okay, mooi dag vir julle. Dankie. Snoes aan. Kom ons gaan groen.